Broeders en susters, I dressed for the occasion. Maar dit gaan oor afhanklikheid vandag. Dit is vir ons 'n groot voorreg om hierdie sessie vandag vir julle aan te bied. En dit is my wens dat dit nie 'n boring sessie sal wees nie. Miskien moet ek in die begin sê, ek en Roy, ons is albei van die gemeente Randburg, alhoewel 'n Randburg omgewing baie Afrikaans sprekende mense het, kom ons van Joburg af. En in Joburg het ons 'n sekere taal wat ons handhaaf, wat ons besig, En hier en daar sal daar 'n Engelse woord deurglip. En ek doen dit ook omdat Roy Engels is, sodat hy ook hier en daar iets verstaan. Goed, ek hoop dis nie 'n boring sessie nie. En ek hoop dat hierdie geleentheid vir u wat vandag hier sit 'n groei geleentheid sal wees. Groei in terme van kennis oor afhanklikheid, maar veral groei in terme van motivering om iets te gaan doen in die gemeente en in die ring van waaraf julle kom. Ons het vandag ook 'n gasspreker by ons. Ek gaan hom so 'n bietjie later aan die woord stel. Al die pad van die Kaap af het ons hom ingevoer. En hy leef in vrede hier in Gauteng, maar ons het hom Prozac gevoer sodat hy nie te senuweeagtig is nie. Kom ons begin met die sessie met 'n gebed. Kom ons sluit ons oë. Almagtige Vader, ons loof U vir hierdie dag. Ons loof U vir die voorreg om vandag te kan lewe. Ons loof U vir hierdie saamweesgeleentheid en ons loof U vir die bloed van Jesus wat ons vrymaak van die straf op ons sonde. Vader, ons is vandag hier byeen om te fokus op die mag wat afhanklikheid en verslawing oor mense uitoefen. Ons is hier want ons harte gaan uit na hulle wat vasgevang is in die hok van verslawing. Most loving God, we ask your blessing upon all who suffer from addiction. And we pray, strengthen them to reach out for help. Enable them to take the first step to recovery. And dear Lord, bless them. Bless them with persistence to persevere in the fight to be free. Give courage. Give hope to their families and their dear ones, drawing them close together in the power of your love, which alone can transform our living. Leer ons vandag om hulle nie te verstoot nie, om hulle nie te veroordeel nie, maar om in liefde uit te reik. Motiveer ons vandag om instrument vir U te wees, want U is die geneesheer en ons die instrumente. Ons gebed rig ons tot U in Jesus ons Verlosser se naam. Amen. En op dit alles sê ons amen. Broeders en susters, verslawing, een van die grootste wapens wat Satan gebruik teen die mens is die krag van verslawing. Hy weet hoe ons gemaak is. Hy weet wat ons dryf en hy weet sedert die skepping hoe om met die mens besig te wees en hy poog om dit te vervolmaak, om beheer oor ons harte en oor ons siele te kry. Verslawing is 'n kragtige mag wat beheer uitoefen eerstens oor die verstand, dan oor die hart en dan oor die siel. En dis die totale mens. Verslawing. En dis waarna ons gaan kyk. Ek weet die sessie se naam is afhanklikheid. Ek kies vir die woord verslawing. Die eerste deel van ons sessie vandag gaan hoofsaaklik 'n inligtingssessie wees. En in die tweede deel gaan ons met mekaar begin gesels. En ek hoop julle het almal 'n kleurkaartjie gekry. Ek verneem dis hoe dit werk. As ons in groepe verdeel, gaan daardie kleure by mekaar kom. En nou gaan ons bietjie gesels oor wat kan ons doen in die kerk
oor hierdie ding verslawing. En die insette van die tweede deel gaan hoofsaaklik van u afkom. Kom ek sê net eers vir u, verslawing kom in baie forme voor. Kom ons poog om almal net eers op dieselfde bladsy te kry. Want ons almal is geneig om wanneer ons hoor van 'n afhanklike of 'n verslaafde, in ons kop eerstens 'n prentjie te kry van 'n druggie wat ergens in 'n woonstel of in 'n steegie lê, of van 'n alkoholist wat in die bar kuier tot wie weet watter tyd, vannag of vanoggend vroeg by die huis kom en sy vrou en kinders panel beat. Dis die ekstreme gevalle wat ons kry, en dis die prentjie wat ons het. Maar kom ons hoor hier van die vloer af, vanuit julle geleedere. Watse forme dink julle is daar van verslawing? Waaraan is mense verslaaf? En hierdie oefening het ten doel om ons prentjie van verslawing so 'n bietjie aan te pas. En nie net te dink aan die druggie, of daai ouens van wie Jaco Strydom nou gepraat het nie. Tegnologie. Verslawing aan tegnologie. Interessant. Dobbel, verslawing aan dobbel. Daar's nie net dans. Seks. Ek weet, dan sal my probeer in 'n hotspot plaas deur so iets te sê. Inderdaad, dit is Charmaine. Charmaine is op dieselfde golflengte as jy, Hans. Pornografie. Wat se verslawing is daar nog? Werk. Dobbel, ons het hom nou gehad. Selfone. Screen addiction noem hulle dit. Suiker. Nogal interessant, nee. Daagter Dirk. Rekenaarspeletjies, gaming. Oor die toonbankmedikasie. Geld. Verslawing aan geld. Verbal abuse. Shopping. Werk, ons het nou werk gehad, yes. Drank. En ek weet, ek wil net hier onderbreek, voor ek nou vir nog kans gee. Baie mense het vir my gesê, ek hoop jy gaan vir ons daarom 'n dop gee in hierdie afhanklikheidssessie, of ten minste 'n goeie adreslys van 'n paar shebeens in Pretoria. Ek ken net die lys van Johannesburg. Wat se verslawing is daar nog? Kom ons kyk. Dink wyd. Approval addiction. Het jy al ooit daaraan gedink? Mag. Kan julle hoor, uit die dinge wat ons gesê het, is dit duidelik dat verslawing en afhanklikheid nie net by die alkohol en die dwelms, dis wyd. Dis ongelooflik wyd. En nou dat ons hierdie goed genoem het, kom ons probeer om die goed te kategoriseer. Ek dink verslawing kan basies in 3 kategorieë verdeel word. Verslawing het te doen met chemiese middels wat buite die liggaam vervaardig word of geproduseer word en ingeneem of ingeasem of ingespuit of geïn word om uiteindelik 'n verandering van een of ander aard te bewerk. So dink aan die eerste kategorie, verslawing, chemiese middels buite die liggaam geproduseer wat 'n effek op die liggaam het. Dan kry mens verslawing in die tweede kategorie, chemiese middels wat binne in die liggaam geproduseer word, hoofsaaklik hier in die brein. Of ek weet nie waar dit geproduseer word nie, maar dit affekteer die brein. Dis 'n chemiese middel wat jou liggaam self produseer om uiteindelik 'n pleasure zone of 'n lekker gevoel of 'n goeie gevoel te bewerk. Die derde kategorie is bietjie meer ingewikkeld, om 'n voorbeeld te noem, ek gaan probeer. Dis 'n chemiese middel wat geneem word of 'n aktiwiteit wat onderneem word om verslawing aan iets anders te laat voortgaan. Dink byvoorbeeld aan iemand wat sy vinger of haar vinger in die keel druk en opgooi omdat daardie persoon verslaaf is aan eet. En dis 'n ding wat oud soos die Romeine is. As dit die waarheid is wat ons weet van die Romeine, hulle
was lief daarvoor om te eet, en dan later kan jy, jou liggaam kan ook net soveel vat, druk maar die vinger in die keel, en later raak jy verslaaf aan die vinger in die keel, ook, saam met die eet. So jy word verslaaf aan 'n ding, om 'n ander ding in stand te hou. Roy en Mac is besig om vir julle 'n lys uit te deel, van tipes verslawing wat julle kry. En ons deel dit nou eers uit, juis omdat ek nie wou gehad het, julle moet van daar af lees, toe julle nou gesê het, wat se tipe verslawings dit is nie. As jy daai lys kry, gaan jy waarskynlik jou mond laat oophang, om te sien hoeveel verskillend is. En nou moet ek ook by sê, jammer, daar gaan so bietjie wees wat ooreenstem, soos tabak en nikotien, gaan vir elkeen van daai goeders 'n inskrywing wees, maar is eintlik maar presies dieselfde ding. Tabakverslawing is die verslawing aan nikotien en niks anders nie. Daar het julle 'n lys wat julle kan huis toe vat en gaan lees die tipe verslawings wat 'n mens kry. En nou dat ons dit vir mekaar gegee het, of nou dat ons dit vir julle gegee het almal gekry. Daar, heel agter by Dirk, by die rekenaar. Dankie, Mac. Nou dat julle daai lys gekry het, kan julle sien dat dit onmoontlik is om vandag oor elke vorm van verslawing te handel. Ons gaan vandag kyk na 3. Ons gaan vandag kyk na alkohol, ons gaan kyk na dwelmmiddels en na pornografie. Jippie Hans. Nee. En ek sal by die inleiding van elkeen vir jy verduidelik hoekom die keuse op die goed geval het. Alkohol. Kom ons begin praat oor alkohol. Alkohol is vrylik beskikbaar. Alkohol was op 'n stadium gereguleer deur sekere winkelure, maar ek weet nie ek weet in Pretoria is die ouens nogal redelik wetsgehoorsaam. In Johannesburg kry jy ergens 'n oop drankwinkel enige tyd. Absoluut enige tyd. Jy moet net bereid wees om te kan betaal. Alkohol is vrylik beskikbaar en alkohol is juis daardie ding waarmee ons kinders begin eksperimenteer. En alkohol is iets waarmee elkeen van ons hier te doen het en is 'n ding wat op een of ander manier vir elkeen van ons in 'n mindere of 'n meerdere mate beïnvloed. Dalk sit jy self met 'n probleem, maar kom nog nie by daai punt om dit te erken nie. Dalk is dit 'n familielid, dalk is dit 'n kind. Ek het nou gehoor Rudy sê, hy gee nie omdat jy dop nie, solank jy in jou graad dop nie. En het klink nogal vir my soos iemand wat 'n kind op universiteit het wat dit sê, nee, is fine my kind, oorleef net die joel, sodat jy eksamen kan skryf. Alkohol, 'n wesenlike element van ons samelewing. Het jy al ooit gewonder wat die effek van alkohol op die liggaam is? Alkohol het effekte op baie dele van die liggaam, op jou niere, op jou lewer, maar veral jou brein. Ek wil vir u nou 'n videoklip wys oor die effek van alkohol op die brein. Kom ons kyk, hy is so 7 minute lank. It may be legal, but it is still a drug. Be safe, be sensible, know your limit. Alcohol is a drug too. Think before you drink. Your body belongs to you. The purpose of this presentation is to help you understand the impact that alcohol has on your brain and the damage it can do.
Our goal is to provide you with information which will enable you to make informed choices in relation to safe alcohol consumption. Did you know? Healthy people metabolize alcohol at a fairly consistent rate. As a rule of thumb, a person will eliminate 1 standard drink or 10 mils of alcohol per hour. And remember, it's not how many drinks you have, but how much alcohol you consume. Several factors influence this rate, including gender, age, height, weight, general health, the presence of food in the stomach, the concentration of alcohol in the drink, and prescription or illicit drugs taken by the person. It's the blood alcohol concentration, or BAC, which is the key to why we are affected by alcohol. Basically, your blood alcohol concentration is the relationship between the total amount of alcohol in your system divided by total body water, because alcohol is dissolved and diluted in water. So that's also why drinking lots of water with any alcohol consumption is a really good thing. The BAC and the effects of alcohol go up when the body is taking in alcohol faster than it can metabolize it. For example, if you binge drink and consume a 750ml bottle of rum or 3 bottles of wine, that's around 26 standard drinks, between 6 p.m. and 2 a.m, your body will need until sometime around 6 p.m. the next day to process and get rid of the alcohol. And that's why driving or operating equipment the next day is not only illegal, but just crazy, particularly when you consider what this is doing to your brain. Let me explain. Alcohol enters the body and ends up in the stomach, at which point about 20% is absorbed immediately, and the other 80% is absorbed in the small intestine. The heart then pumps the absorbed alcohol to every part of the body, including the central nervous system, which consists of the brain and spinal cord, and it gets to the brain really fast. So that's why even after just 1 drink, you can feel lightheaded or relaxed. Alcohol acts primarily on the nerve cells within the brain and interferes with communication between nerve cells and all other cells, slowing everything down. And that's why when we drink even a little, we experience the effects of alcohol on our emotions, judgment, balance, memory, speech, and anger levels, just to name a few. Did you know that your brain is still developing until you're around 20 to 25? So we need to be really careful because alcohol can do some irreversible damage to various parts of our brains. For example, drinking affects the cerebral cortex, which controls our senses, and inhibitory centers, which is why when you drink, you become more talkative, more self-confident, and less socially inhibited. It also controls our thought processes, so alcohol affects our ability to make good judgment or think clearly. The brain's frontal lobes are important for planning, forming ideas, making decisions, and using self-control. So when alcohol affects the frontal lobes of the brain, you may find it hard to control emotions and urges, and you may act without thinking, and even sometimes become violent or act completely out of character. Does this sound familiar? The cerebellum is important for coordination, thinking, and being aware. So again, you may have trouble with these skills when alcohol affects the cerebellum. That's why people affected by alcohol sometimes can't walk properly or lose their balance and fall. The hippocampus is the part of the brain where memories are made. So when alcohol reaches the hippocampus, you may have trouble remembering something you just heard, or even worse, have a blackout and not be able to remember what you did last night. If alcohol damages the hippocampus, you may find it hard to learn or remember things in the future. The hypothalamus is a small part of the brain that does an amazing number of the body's housekeeping chores. After a person drinks alcohol, blood pressure, hunger, thirst, and the urge to urinate increases, while body temperature and heart rate decreases. And finally, the medulla controls the body's automatic actions, such as your heartbeat. It also keeps the body at the right temperature. Because alcohol chills the body, drinking a lot of alcohol outdoors in cold weather can cause a person's body temperature to fall below normal. This dangerous condition is called hypothermia. Your body belongs to you. Get the facts. Alcohol is unsafe for the developing brain. Alcohol can damage your brain forever. The long-term functioning and health of your brain depends on the choices you make today.
your responsible attitude toward alcohol can have a positive influence on your friends and family. Your body belongs to you. Take care of it. It's the only one you have. Thanks to the following: Drinkwise Australia for their generosity in granting funding for a major portion of this production. Australian Lions Drug Awareness Foundation for their input and support throughout the production of this presentation. 3D Me, A Look Inside for their in-kind contribution to a portion of the script research, development, creative processes and production of this presentation. For more information or to download the Australian Alcohol Guidelines, please visit www.alcohol.gov.au. Dalk het jy hierdie dinge nie geweet nie. Ek moet sê, nou dat mens die goed gehoor het, is daar 'n klomp goed wat sin maak. Oor hoekom verloor iemand sy balans, hoekom kan mense nie onthou nie, hoekom raak mense sosiaal, klim hulle uit hulle kassie uit. 1 dop, 2 doppe en jy's die kaartjie van die baan. En 1 dop, 2 doppe en elke girl word mooier. Dit is mos die ou gesegde. Alkohol het nie net 'n effek op ons eie liggame nie. Alkohol affekteer ook die mense met wie ons te doen kry. En veral ons kinders.